Goeiemôre almal. Ek sê sommer net hier in die begin net verskoning vra dat ek sit en dat ek so grand aangetrek is. Ek lyk of ek aangetrek is vir 'n roudiens. Maar die rede daarvoor is omdat ek is aangetrek vir 'n roudiens. Ons sit 12 uur het ons 'n roudiens hier. En dan vra ek net verskoning dat ek sit. Ek net so 'n bietjie van 'n seer rug en met die twee dienste saam sal dit beter wees as ek sit. Terwyl ons net so bly sit, gaan ons saam bid. Here, baie dankie vir elkeen wat vanoggend hier is. Baie dankie vir die geleentheid om hier te kan wees. Baie dankie om besig te kan wees met u woord en te leer oor hoe dit ons raak in ons verhouding met u, ons verhouding met ons naaste en vanoggend ook oor hoe dit ons raak in ons verhouding met die hele wêreld en met 'n aspek so groot as die waarheid. Word asseblief verheerlik deur ons hier wees, deur die belydenis van ons afhanklikheid van u en seën ons asseblief deur die woord en u gees. Ons bid ook vir die familie en vriende wat om 12 uur hier bymekaar moet kom vir die roudiens, dat u in die genade ook vir hulle sal dra. Hoor ons asseblief. Amen. As iemand wil opsoek, 2 kort skriflesings uit Matteus 5 en Matteus 23. Matteus 5 en Matteus 23. Inleidend ons oorkoepelende tema, leef anders, in teenstelling net met glo anders. Ons agtergrond is die verlossing uit Egipte, en dan God se woorde, en dit is geweldig belangrik dat dit daarmee begin, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. En dan word die 10 riglyne gegee van, gaan lewe nou so. Julle is reeds verlos. Nuwe Testamenties gesien, ons is verlos in Christus, gaan leef nou so, volgens God se riglyne. En ons is besig om te kyk na die 10 gebooie en ook na die bergrede. Volgend wil ek begin in die inleiding met die teks uit Eksodus 20 vers 16, een van die 10 gebooie, almal bekend vir ons, maar die gebod wat sê, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Nou, die volk is verlos uit Egipte, hulle gaan deur die woestynperiode en nou gaan hulle op 'n stadium die nuwe land binnegaan en daar gaan hulle 'n meer normale lewe lei. Maar die aard van die saak gaan daar verskille ontstaan. Gaan daar dinge verkeerd loop. Alles gaan nie volmaak wees nie en daarom sal daar hofsaake wees. En die hofsaake moes beslis word en die kernbeginsel om 'n hofsaak te beslis sou wees die waarheid. Dat mense die waarheid sal praat. Jy mag geen valse getuienis teen 'n ander gee nie. Maar ek is oortuig omdat die 10 gebooie breë riglyne is, gaan dit ook in hierdie gebod nie net om hofsaake nie, maar gaan dit oor die hantering van die waarheid in alle fasette van die lewe. Dan ons eerste hoofpunt. Ek het eers in my aantekeninge geskryf, die waarheid is tans in 'n krisis. Maar toe het ek my aantekeninge verander, want dit is nie waar dat die waarheid net tans in 'n krisis nie. Die waarheid is al dekades lank, dalk eeue lank, in 'n krisis. Nou waarheid kom op feitelik elke lewensterrein in gedrang. Nou ek gaan vanoggend net enkele voorbeelde noem van waar ons te doen het met die waarheid of onwaarheid en hoe belangrik dit in ons aktuele daaglikse lewens is. Ek gaan sommer begin met 'n paar baie interessante lewensterreine. Die heel eerste is advertensies. Advertensies het 'n manier om op 'n sekere amper mooi Afrikaanse woord lukrake wyse met die waarheid om te gaan. Alles wat jy in advertensies hoor is nie waar nie. Eintlik sterker gestel, baie van wat ons in advertensies hoor is net eenvoudig nie waar nie. Maar dit is so interessant dat mense 'n soort van 'n immuniteit daartoe opbou of begin toelaat. Ons is al so gekondisioneer
dat wanneer ons advertensies hoor, glo ons in elk geval nie alles nie, want ons weet hoe daar met die waarheid gewerk word. Ja, dis advertensies. Dan die media, al die vorms van media. Ek het 'n joernalis geken, hy is nou al afgetree, wat gesê het onder hulle joernaliste is daar altyd 'n storie wat sê, jy moet nou nie 'n goeie storie gaan benadeel met feite nie. Nou dit is min of meer hoe dit in die journalistiek gaan. Dan deesdae ook op sosiale media moet mens maar verskriklik versigtig wees vir wat jy lees en of jy dit alles kan glo. Ek wil 'n praktiese voorbeeld noem. Die naweek het Karen vir my 'n boodskap aangestuur van 'n olifant wat blykbaar of 'n veldwagter wat vermis geraak het en dood in die veld was, en die olifant het sy liggaam vir dae lank opgepas en hyenas weggehou en selfs met takke bedek en so aan, en regtig by hom gewaak, en dat dit toe later gebleik het dat hy hierdie olifantkalf jare van tevore as kalf gered het toe stroopers die ma doodgemaak het. En ek bedoel, dit is 'n pragtige en 'n aangrypende storie. Maar maandag toe kom dit nou uit, die storie was glad nie waar nie. Dit is weer iemand wat dit nou net geplaas is. So ek noem dit net as 'n voorbeeld dat selfs op sosiale media moet 'n ouma geweldig versigtig wees. Daar's baie ernstiger implikasies op sosiale media, en dis rondom die oorlog tussen met Amerika, Irak, Israel, en so meer, waar daar geweldige vals propaganda gepubliseer word. Dan wil ek die terrein noem van sport. Eers 'n ou voorbeeld en dan twee relatiewe nuwe voorbeelde. In sport word daar ook op 'n sekere manier nie met die waarheid gewerk nie. Eerste voorbeeld wat ek wil noem is in cricket. In cricket is dit so dat terwyl jy speel, hou die spelers altyd die een kant, die een halfte van 'n cricketbal, vry vir hulle blink. Die ander kant van die bal moet maar so met die speel rondgrof word, want dan as jy nou 'n draaibouler het, dan draai die bal beter in die lug met die gladde kant, wat nou glad is, en die growwe kant grof. Maar so is daar jare terug spelers betrap met koeldrankproppies in hulle sak, en as hulle daai bal nou so kamtig blink vryf, dan is hulle eintlik besig om die ander kant van die bal grof te vryf. Dit is om nie met die waarheid te werk nie. Twee ander voorbeelde. 'n Paar jaar terug is daar 'n persoon met die Comrades Marathon betrap wat hier uit die bosse uitgekom het. En almal het gedink hy het gehardloop, en hy het toe nou maar in die bosse ingegaan om net 'n draaitjie te loop, en toe weer uit die bos uitgekom. Maar dit was toe glad nie die waarheid nie. Hy was al die tyd voor die tyd al daar in die bos, het hy weggekruip, en toe hy nou min of meer dink is die regte tyd, toe val hy sommer hier by die halfpad merk, val hy in die marathon, en hy is toe uitgevang. En heel onlangs ook in sport is daar atlete betrap wat tydens 'n marathon ook op 'n sekere stadium met ander atlete hulle daai lappies met die nommers op omgeruil het. So een atleet het vir 'n ander atleet die wedloop klaar gehardloop. Dit beteken ook in sport word daar nie al die tyd met die waarheid gewerk nie. Oor die politiek gaan ek nou maar vanoggend skiep as dit reg is met julle. Maar daar weet ons kry die hele tyd vals beloftes. Die waarheid is maar 'n skaars ding in die politiek. Dan wil ek so 'n bietjie stil staan vir 'n oomblik by nog 1 of 2 terreine. En die eerste is die versekeringswese. Kom ons kyk eers gou na die korttermyn versekering. Die versekeringsmaatskappye sit met die probleem dat kliënte valse eise indien of onwaar eise indien. Eis vir dinge wat hulle sê gesteel is, wat nie werklik gesteel is nie. So die kliënte werk nie met die waarheid nie. Nou dit lei tot 'n baie interessante skaakspel. So die versekeringsmaatskappye is nie 'n liefdadigheidsorganisasie nie. Dis 'n besigheid en hulle wil geld maak. So wat doen hulle? Hulle laai ons almal se premies. Hulle besluit vooraf, soveel mense gaan vals eise indien, en om ons daarteen te beskerm, gaan ons die premies verhoog. So mense wat nie met die waarheid werk in versekering nie,
affekteer ons almal se premies. Dan, wanneer dit kom by lewenspolis, laat ek ook nog by die korttermynpolisse eers sê, net by lewenspolisse miskien eers en dan korttermyn weer. Lewenspolisse, daar's van hierdie lewenspolismaatskappye wat se advertensies verskriklik misleidend is. Byvoorbeeld, geen mediese vrae word gevra nie, geen mediese ondersoeke word vereis nie, en also, dit is net so, jy bel net daai nommer of jy stuur 'n SMS en dan kry jy lewensversekering. Maar die oomblik wat die persoon sterf, dan is daar allerlei klousules wat sê, maar jy het 'n toestand gehad wat jy nie verklaar het nie. Jy was op bloeddrukmedikasie, of jy was vir hierdie ondersoek vir jou hart, of dit of dat of dat, en dan kom hulle uit die ding uit en nou hoef hulle nie te betaal nie. So hulle werk nie met die waarheid nie. As kies terug by al die lewens- en korttermynversekering, weer nog voorbeelde van die skaakspel, en ek wil 2 sleutelwoorde gebruik. Die een is fynskrif. Nou man, baie van ons het nou al 'n les geleer, dat in die hoofbewoording staan dit, maar dan kom daar allerlei in Engels loopholes, en dan sê hulle nee, maar jy het nie die fynskrif gelees nie. Sien jy hieronder, staan hierdie en hierdie en hierdie en hierdie klousule. Fynskrif is 'n sleutelwoord. Dan nog 'n sleutelwoord is onderverseker. Nou ja, hier's 2 kante aan, die kliënt se kant en die maatskappy se kant. Natuurlik is daar mense wat onderverseker is. Hulle verseker hulle huise inhoud vir 1 miljoen of 2 miljoen of 3 miljoen, maar dit is eintlik miskien 4 miljoen werd. Nou het jy nie die waarheid gehandhaaf nie. Nou stel jy 'n eis in, nou kom daai maatskappy, en hulle gaan als in hulle vermoë doen om te sê, maar jy's onderverseker. En as jy miskien 4 miljoen rand se waarde het, maar jy was net vir 3 miljoen rand, dan sê hulle jy was 25% onderverseker. So as jou eis nou 100.000 rand is, gaan hulle net 75.000 rand uitbetaal, want jy was onderverseker. Maar kan julle sien, ek kies die kant tussen die twee nie, as jy werklik onderverseker is, dan jy nie die waarheid gepraat nie. Maar as jy korrek verseker was, en hulle gebruik het as 'n loophole, om jou minder te betaal, dan is hulle nie besig met die waarheid nie. Die volgende terrein wat ek wil aanraak, waar die waarheid 'n geweldige probleem is, en 'n geweldige belangrike rol speel, is juis hofsaake. Nou kom ek wys op die ironie. Eintlik in 'n hof het jy iets soos eedswering. Voordat jy getuig in 'n hof, moet jy sê, ek beloof om die waarheid te praat, die hele waarheid, die volle waarheid en niks behalwe die waarheid nie. En in die meeste gevalle met eedswering moet jy ook sê, so help my God. So eedswering is veronderstel om te sorg dat mense die waarheid praat in 'n hofsaak. Maar gaan volg bietjie hofsaake. Weet julle wat is my kommentaar? My kommentaar is, maar hulle sukkel om by die waarheid uit te kom. 'n Kantopmerking oor eedswering in die hof. En dis net my persoonlike mening. Ek is nie ten gunste van eedswering in die hof in terme van dat ons die woorde sal gebruik, so help my God nie. Tensy al die partye wat betrokke is, Christene of dan nou gelowiges is. Hoekom is ek daarteen? Want is onregverdig as ek in 'n hof moet sê, ek beloof om die waarheid te praat, so help my God, dan is ek gebind in my gewete, dan moet ek die waarheid praat. As die ander persoon nie in God glo nie, en hy sê so help my God, het dit geen binding op hom nie. Hy kan sê en lieg net soos wat hy wil, want hy glo nie in God nie, so daai eedswering beteken niks. So ek het 'n probleem daarmee. Ek herhaal, dis my persoonlike standpunt. Ons tweede hoofpunt. Wat verwag Jesus van ons as gelowiges? Wel, hy sê baie duidelik in die bergrede, ek verwag dat julle getrouheid aan die wet meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs. En as hy sê, ek verwag dat julle getrouheid aan die wet meer inhou, dan bedoel hy nie meer reëls, meer wette nie,
Die teologiese term daarvoor is, hy verwag oorvloedige geregtigheid. Hy verwag waarheid. Hou by die waarheid, bly by die waarheid. Kom ek lees uit die Bergrede, Matteus 5 vers 33 tot 37. Verder het julle gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie jou eed verbreek nie, en 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom. Maar ek sê vir julle, dis Jesus, maar ek sê vir julle, jy moet glad nie 'n eed aflê nie. Nie by die hemel nie, want dit is die troon van God. Nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete. Nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy 'n eed aflê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Ja, laat julle ja eenvoudig ja wees, en julle nee, nee. Wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Nou wat hier agter sit dat Jesus hierdie probleme dat mense 'n eed aflê by God, of by die hemel, of by die aarde, of by Jerusalem. Wat agter dit sit is die skaakspel, die voortdurende skaakspel van die Jode met God rondom die wette. Kom ek gee gou 'n ander voorbeeld. Kom ons terug na eedswering toe. Die derde gebod sê, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. So nou het hulle met God skaak gespeel, en in plaas van om sy naam te gebruik, het hulle glad nie sy naam gebruik nie, hulle het plaasvervangers daarvoor gekry, sodat hulle nie miskien per ongeluk die naam van God misbruik nie. So nou, in plaas van om te sê, ek lê 'n eed af voor God, sê hulle, ek lê 'n eed af by die hemel, of ek lê 'n eed af by die aarde, of ek lê 'n eed af by Jerusalem. En nou kom Jesus en hy sê, nee, as jy 'n eed af lê by die hemel, dit is God se domein. Die aarde is die voetbank van sy voete. Jerusalem is die stad van die groot koning. So Jesus wys dit af. Nou gaan ons by 'n tweede voorbeeld kom, en dit is wat my aanbetref die duidelikste en een van die ergste beskrywings in die Nuwe Testament van hoe daar met God skaak gespeel is en met die waarheid skaak gespeel is. Voordat ek hierdie gedeelte lees wat handel oor bindende ede en nie bindende ede nie, wil ek julle gou aan iets anders herinner. Kan julle onthou toe, en as ek so kyk, dan kan ek sê ons, kan julle onthou toe ons in die laerskool was, dat daar 'n ding was wat ons genoem het om te niks, as jy jou vingers so kruis en jy houd agter jou rug, né? So dan het jy nou 'n maatjie se kosblik gesteel, en sy lunch geëet, en dan sê jy, ek beloof, ek het nie jou kosblik gevat en jou lunch geëet nie. Maar omdat jy jou vingers agter jou rug gekruis gehou het, het jy dit geniks, so jy kon jok. As jy jou vingers agter jou rug kruis, dan tel dit wat jy gesê het nie. Jy kan maar alleen vertel. Nou dit wat ons op laerskool gedoen het, het die Jode al eeue voor die tyd gedoen. Kom ons hoor hoe staan dit in Matteus 23, vers 16 tot 22. Elende wag vir julle, julle wat ander wil lei en self blind is. Julle sê, as iemand by die tempel 'n eed aflê, is hy nie aan sy eed gebind nie. Maar as hy by die goud van die tempel 'n eed aflê, dan moet hy die eed nakom. Blinde dwaase, wat is belangriker, die goud of die tempel waardeur die goud geheilig word? Julle sê ook, as iemand by die altaar 'n eed aflê, is hy nie aan sy eed gebind nie. Maar as hy by die offergawe bo op die altaar 'n eed aflê, moet hy die eed nakom. Julle blindes, wat is belangriker, die offergawe
of die altaar waardeur die offergawe geheilig word. Wie by die altaar eet af lê, lê eet af by die altaar en by alles wat daarop is. Wie by die tempel eet af lê, lê eet af by die tempel en by God wat daarin woon. En wie by die hemele eet af lê, lê eet af by die troon van God en by God wat daarop sit. Absolute oneerlikheid om nie met die waarheid te werk nie. Ons derde hoofpunt. Wat is die doel van sweer? Of 'n eed af lê? Die doel van sweer destyds en nou is om meer gewig te verleen aan my woorde. So die implikasie daarvan is eintlik, as ek iets sê, is my woord nie goed genoeg nie. Ek moet iets daarby sê om krag aan my woorde te verleen of gewig aan my woorde te verleen. Huidiglik is die woorde wat ons baie keer hoor, dat iemand sal iets vertel en dan sê hy, die Here hoor my. Het julle dit ook al baie keer gehoor? Ek kan regtig iets oorkom as iemand storie vertel en hy sê, die Here hoor my. En as iemand dit sê, vertrou ek hom klaar nie maklik nie. Die Here hoor my, of God is my getuie, of ek sweer. Selfs die vraag na beloof. Ek dink dis 'n verklapping dat daar 'n probleem is met die waarheid, as iemand vir jou iets sê en jy vra vir hulle, beloof? Want as jy sê beloof, dan sê jy eintlik is jou woord nie goed genoeg nie. Ons vierde hoofpunt. Die kern van alles is om betroubaar te wees. Om geglo te kan word. Nou, ek wil hier 'n sielkundige aanhaal, Cecilia Bok. Ek haal nie gewoonlik sielkundiges in ander mense vreeslik aan nie, want dit is mos maar wat die kinders by die redenaarskompetisies moet doen. Maar ek het hierdie interessante ding gelees. En dit is dat hierdie sielkundige het geskryf oor hoe leuns die sielkundige weerstand om te lieg afbreek en hoe dit makliker word. En sy beskryf dit so: om een leuen te vertel, sê sy, is maklik. Maar dit is baie moeilik om net een leuen te vertel. Ek wil dit net herhaal, want dit vat so 'n bietjie tyd om in te sink, né? Sy sê om een leuen te vertel is maklik, maar is baie moeilik om net een leuen te vertel. Dan wil ek 'n tweede manier daarby voeg, wat ek maar so deur die jare gehoor het, en wat vir my baie beteken, en dit is die spreekwoord wat sê, as jy die waarheid praat, het jy die voordeel, dat jy hoef nie te onthou wat jy gesê het nie. Is dit nie pragtig nie? As jy die waarheid praat, hoef jy nie te onthou wat het jy gesê nie. Dis, ek dink, is pragtig. Ons vyfde hoofpunt. Die wonderlike eenvoud van Jesus se riglyn. Ek herhaal net vers 37 van Matteus 5. Die wonderlike eenvoud van Jesus se riglyn. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee nee. Wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Maar nou moet ons in hierdie vyfde punt ook die motivering uitlig. Opregtheid, eerlikheid, eerbaar met die waarheid werk. Hoekom? Omdat God my gered het en my wese verander het. Nie omdat ek 'n goeie mens is nie. Nie omdat dit die regte ding is om te doen nie. Nie omdat dit is wat mense van my kan verwag nie. Die rede hoekom ons die waarheid moet praat en met die waarheid moet lewe, is omdat God ons in Christus Jesus verlos het. Saam met die waarheid hoor daar geen extras, geen beloftes, geen waarborge nie. Net laat julle ja ja wees en laat julle nee nee wees. Ek glo ons almal het rede en grond tot selfondersoek. Elkeen kan vir homself afvra, hoe betroubaar is ek? Hoe goed is my woord
Die belangrikste vraag: hoe verander my verlossing my verhouding met die waarheid? Hoe verander my verlossing my verhouding met die waarheid? Amen. Paar oomblikke geleentheid vir stil gebed. Here, baie dankie dat U self vir ons geleer het, U is die weg en die waarheid en die lewe. Ons bid dat U vir ons sal help, want ons is daagliks op soveel verskillende maniere blootgestel aan die verskriklike interaksie en nagevolge van wanneer daar nie met die waarheid gewerk word nie. Ons is almal ook gereeld in die versoeking om maar te sê, maar almal jok maar. En daarom 'n soort van houding te hê, dan is dit oukei as ons dit ook doen. Ons wil bid dat U vir ons sal leer en lei deur U Gees om reg met die waarheid om te gaan in elke faset van ons lewe. Ons bid dit in afhanklikheid van U en ons bid dit op grond van die soenverdienste van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is by ons, ook daar waar ons die hele tyd moet worstel met die stryd tussen waarheid en leuen. Amen.